Foute is belangrik. Jakobus 3 vers 2 sê: Almal van ons struikel tog dikwels. As iemand nie met woorde struikel nie, is hy 'n volmaakte man en ook daartoe in staat om sy hele liggaam in toom te hou. Dis onredelik om te verwag dat mense, werkers of kollegas nie foute sal maak nie. Almal maak foute. Menslike tekortkominge is immers 'n basiese Bybelse feit. Foute moet bloot reg hanteer word. Eintlik is foute belangrik en nodig, want deur ons foute verbeter en groei ons. Werk dus meer positief met foute, soos volg. Eerstens, aanvaar verantwoordelikheid as 'n fout gemaak is. Om te blameer of verskonings te maak het nie veel nut nie. Tweedens, om bloot te skel en te raas, mis die doel en geleentheid van die fout ook geheel en al. Derdens, werk eerder aktief met die fout wat gemaak is. Bespreek en beplan rondom dit. Vierdens, verstaan goed waarom dit gebeur het en waar die sisteem tekortskiet. Wat sou dit verhoed? En vyftens, implementeer dan 'n beter plan, byvoorbeeld beter opleiding, beter kommunikasie of beter toesig. Ja, foute is leergeleenthede, regstelgeleenthede. As ons nie uit ons foute leer nie, sal dit oor en oor gebeur. Hoe sê die spreekwoord? Faal vorentoe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek maak foute en die mense om my maak foute. Dis menslik. Dankie dat U genade het met ons foute. Help my om ook genade met ander te hê. Dankie dat U ons egter ook help om ons foute te oorkom, om daarvan weg te groei. Gee ons dieselfde gesindheid in ons werksomgewing. Amen. Die Here seën jou.